Jen Jen, my liefies, my liefde van my lewe. Ek is ongelooflik lief vir jou en jy lyk pragtig. Jy lyk soos 'n feeprinses uit 'n sprookiesverhaal en ek is gelukkig genoeg om jou prins te wees. Jy is my beste maatjie, jy is my rots, my kompas en my beste cheerleader. Jy is ook die enigste persoon op aarde wat my van woedend na skaterlag binne 'n splitsekonde kan kry. Ek weet met 'n persoon so opreg en so eerlik soos jy, kan hierdie huwelik nie anders as om 'n reuse sukses te wees. Jy is 'n ongelooflike sterk vrou en jy het die meeste guts wat ek al ooit in 'n ander mens gesien het. Die dinge wat jy al behaal het in jou lewe is vir my stunning. En ek is so lief vir jou.